En daar sy. It's beautiful, warm, cold Monday morning. Nobody really wants to decide whether it's warm or cold. Ek het, kyk nou so rond, want ons het nou 'n nuwe sitplek. Nog steeds by Nico's. Maar ek kyk nou net rond om te sien of daar blaartjies is wat ritsel. Want jy nou pragtige plante in aan die mooi sportvelde. Yeah, it's not windy at all. Daar's nie 'n windjie vandag. Absoluut geen windjie nie. So welkom by InfoStream almal op hierdie pragtige maandagooggend. On a wonderful. Ja, Kaufeee, jy's op die water aan, ek kan sê sommer daar sy. Baie dankie, dit maak dit makliker so. Baie dankie, hoor. I think we all need to have a nice big glass of water on this Monday Altyd. because of the weekend. Water is goed. Water is not the enemy, says my family. Nee, dit is definitief nie. Dis die borstel wat jy daarmee saamdrink. Yes. Maar ja, maar in elk geval dis maandagooggend. Dis eintlik regtig waar, soos Kaufeee sê, op hierdie stadium, soos gisteroggend, Yes. is dit eintlik nou warm. Ek het nou al my langmou ding uitgetrek. Ek het nou nog hierdie baadjie aan, maar ek gaan ook nou waai want is regtig warm buitekant. Dis eintlik 'n baie mooi maandagooggend as dit die inleiding is vir wat die winter vir ons gaan bring. Is dit baie lekker. I spoke to Tony Viljoen. He's on his plot there in Omaruru. And they said that is bitterkoud daar. Ja. Die Raf en Taf ouens het nie gekla oor koue nie. Hulle het wel gesê dit was rof en onbeskof. Dit is seker toe hulle so almal so in een gou uit Omaruru uitry, toe trek hulle die koue winde in. Al die warm lug agter hulle aan. Baie wel gedaan aan die kankervereniging en ek moet eintlik sê baie wel gedaan aan almal wat deelgeneem het aan die Raf en Taf. Well done, Raf and Taf. 'n miljoen Namibiese dollar ingesamel vir die kankervereniging vir hulle nuwe projek. That's fantastic. 'n Nuwe gebou, nuwe dis 'n hele, ons gaan daar kuier. Dis 'n hele gespesialiseerde sentrum wat geopen word hier in Windhoek. So aan Rolf Hansen en sy span, ons sê vir julle sterkte, goed gedoen. En baie dankie aan al die deelnemers. Dit was die grootste Raf en Taf nog tot in die geskiedenis. Yes. En dit lyk vir my, as ek die ding so luister en hoor en kyk na die foto's, en ek het massas gesien, massas. Dis een groot vreugdevolle familiefees en dit gaan dalk so groot word soos die Africa Burn. Wow. Dat Suid-Afrikaners, en ek dink daar was Suid-Afrikaners hier, gaan jaarliks kom deelneem aan die Namibiese Raf en Taf familiefees. Yes. Nou, ons het met Flippie gepraat in Swakopmund en ek het vir hom gesê, InfoStream, skryf, ons gaan amptelik sy uitsendings vir hom doen en as dit ons droom bewaarheid word, gaan ons dit live doen van die Raf en Taf, van die wegspring tot aan die einde. Nou dis 'n groot droom. Maar nou ja, as jy nie droom nie, dan jy nie 'n klou of jy dit kan doen nie. So. Well, I think we definitely will be able to do it. Ja. So let's see next year. We've got a whole year to prepare for this. Kyk, daar's 'n klomp voorbereiding vir alles ou dit wil uitsaai. Ons moet seker maak dat ons toerusting en ons reg het. Ons moet 'n netwerk, ons moet opvang sê, jy weet. Anders moet ons ander planne maak. 'n Boesman te perd wat die videoetjies ry na die naaste dorp toe en dit gaan pos daar dat dit uitgesaai kan word. Maar plan is ons maak, moenie worry nie. Hoe lyk jou maandagooggend? No, everybody's up. Josie Becker is op. Hy sê goeiemôre vir ons. Tia Skutte is op. Zelly is op. And everybody's saying hello. Josie Becker says 1 million collected. That's bloody marvelous. Awesome. Well done, Rough and Tough community. Yes, that is. When that news came through yesterday, when it reached me, I was actually so chuffed. Yeah. Because we had the cancer people on our show. When was it? On Thursday. On Thursday. And they are building a new building that they need. So this contribution is going to really assist and help in terms of that medical building that they now want to add on in terms of cancer assistance. So well done. Congratulations. Ja, ek dink die gespesialiseerde dienste is nodig in Namibië en sonder die
die wonderlike deelname hier van maatskappye en natuurlik individue. Yes. Maar as ek sê die ding wat vir my net uitgestaan het is die camaraderie van almal wat daar was. Right. Ek bedoel, ek het daai dames met hulle pink karretjie, die Playboy karretjie met die ore het ek aan vreeslik geniet. En dan die ander een wat vir uitgestaan het is Asterix en Obelix. Hulle daarom met kyk hulle lyk ook soos Asterix en Obelix. Ek dink ons moet hulle op die show en baie dankie Tikkie. Tikkie het 'n boodskap gister gestuur en gesê ons is nog nie in Windhoek nie, ons is op pad Windhoek toe. En dan gaan ons 'n koue bier drink by Nico's. En toe vra ek, hoe gaan dit? Het julle iets gewen? Toe sê hy niks gewen nie, maar ons is lekker gedrink. So, daar het julle die verhaal van die swanger eend. Dit was 'n lekker naweek geweest. So, dis maandag. Ja. Ons het 'n lekker week wat voor. Joep Nel is op die show. Hy Môre, sê Joep. koffie en nog meer koffie. And then Abby Smith is up. Oh yeah, you are absolutely right. The palliative care Namibia. It's the end of life care. Abby is mos van Funeral Solutions. Ja. And she knows more about this stuff together with Rolf. They know more about what all of this Gepraat van Abby, as jy enige inligting, as jy hulp nodig het, as daar in die familie so 'n situasie is waar jy die kundigheid van iemand nodig het, in terme van begrafnis, die afsterwe, dokumentasie, voorbereiding, in baie gevalle is dit die laaste ding waaraan mense dink of 'n voorbereiding gedoen het. En kan julle vir Abigail skakel. Sy is by Fun Solutions. So daar is haar telefoonnommer ook. So julle is baie welkom. Yes. Ons het gepraat van lekker week, 'n besige week. So ons wil julle nooi om die week regtig saam met ons te kom kuier, soos in Woensdag en Vrydag veral. Yeah, especially those of you who are not going away for the long weekend. If you are staying in Windhoek on Friday, please do come around. We are going to have a surprise again when it comes to Food Friday. And then we've got some very special people coming in on Wednesday. Ja. So that's going to be really En cool. die Woensdag ding is deel van Motoring Wednesday. Vincent, as jy dalk ingeskakel is of kyk, ek het jou ook geskakel, jy moet my ook net terugbel in verband met 'n ander klomp aktiwiteite. Ja. En dit was soort van 'n ding oor chasing or finding the sudden star. Right. So, ek wil meer weet daaroor. Ek het nie genoeg inligting nie, maar hierdie Woensdag kom hierdie klomp ouens by ons kuier en dis manne se sake, maar dit het te doen met motorfietsse en durf en daad, en hulle het gesê hulle kom kuier Woensdag. So ons sê vir almal van hulle en almal van julle wat so belangstel om te hoor, met die ouste kom praat, om te hoor wat gaan aan. Kyk gou net na hierdie promotjie vir Woensdag. Kaufeee, daar is terug. That is that trip that they make where they have to carry all the stuff on their bikes, isn't it? Ja, dis back to basics. Right. En dis 'n inisiatief wat so tydjie gelede, ek dink Hansie het dit begin. Hansie was die dink ek van die eerstes. Ek praat onder korreksie, want ek weet die Stonecutters het ook so 'n ding gedoen. Ja. Dit is daardie groep, maar hierdie een is toe oopgestel verlede jaar en hierdie jaar weer. Koos reël om hierdie jaar. Okay. Koos Moelman. Ja. En ek het met hom ook gepraat. So maar dit gaan lekker wees om van hulle te hoor. Van die deelnemers. Dis nie spesifieke klub gebonde nie, dis 'n klomp manne. Baie meeste van hulle is almal professionele ouens wat hierdie ding tackle. En ek sal graag by hulle die detail wil hoor. Ek weet Brent het net vir ons gesê, Brent Antonius het gesê, soos wat jy ook nou tereg gesê het, is
jy vat net wat jy kan pak. Ja, en en dit dis- wat jy het, that's it vir daai 4-5 dae. No support vehicle. Ja, nee, jy moet jou goedjies mooi Jy pak. moet jou dinge ken daarso. En wie wat maak met jou nou benauwd toe ek die naweek daaroor dink. Jy weet is natuurlik dit is winter, maar dis enerzijds is 'n ding om in ag te neem. Maar aan die ander kant van die muntstuk, hulle gaan daarom noorde toe, Devonde toe. Aha, So okay. dis daar 'n bietjie warmer soos wat jy nou optrek Opry. daarna toe, jy weet. So ek het moet nou nog in hierdie volgende paar dae besluit en ek daai trip ry of nie, maar ons kyk, dit maak nie saak nie. Kom ons kyk wat gaan in die koerante aan vandag. Yes, the newspapers. Obviously, one of the main stories on the front page, and we're picking this up on the DMH newspapers, on the Republican, and also on the German daily, the Allgemeine Zeitung. For those of you who may not know, interesting article. You remember that aeroplane crash there at Impalila? Ja, heeltemal reg. Now, Impalila So is, so is jaar an gelede, island. Yes, is Impalila Island is kind of an island that divides Namibia with the other countries. Yep. With I think Botswana and Zambia and all that kind of Ja, stuff. ja. Now, a young pilot, a lady, she was flying that particular aeroplane when it then basically just after takeoff made a left turn and subsequently it clipped with the wings at basically some trees right next to the river. And then that wreckage ended up in the river in the water. Okay. So now the investigation of this has been done. And what they are saying, what the newspapers are saying, is that the aeroplane was overloaded Ja. and that the pilot, what they're saying is the pilot, they feel that the pilot was not enough Qualified. experience. Yeah. Qualified is one thing. Experience, To ja. be qualified is one thing, but to be experienced is a total different kettle of fish. Yeah. What they're saying in the newspaper is that hulle het nie genoeg vertroue in die pilot gehad in terme van hierdie ongeluk. Is natuurlik baie sad. Because there's one particular a photo that they've inserted here, and I guess it's a reconstruction. These people are able to reconstruct this kind of aeroplane accident scene. Is that shortly after the takeoff, the aeroplane basically went up, and then it started going into a turn, and then at one stage, the aeroplane's wings was actually at 90 degrees. In other words, sien maar die vlerke so 90 degrees towards the ground, and subsequently the aeroplane then went down. I'm not a pilot myself, but do you lose lift if your Dis al wat ek kan wings are dink, like that? want terwyl jy dit verduidelik en kyk na die foto, dis al wat ek kan dink gebeur het. Yes. Is dit daar of ek weet nie of dit drag is nie, maar daar's basies daar is niks meer wat die vliegtyg in posisie hou, in die lug hou. right. Want hy val heeltemal na linkerkant toe. Dan moet 'n tegniese terme daarvoor wees. Balletjies, julle ouens wat vlieëniers is, wat is die tegniese terme as hy so skuins gedraai het en hy kan nie meer vlieg nie. Dis waarop dit neerkom. Maar dit is ook interessant dat hulle het van meet af aan was daar probleme gewees toe hulle geland het. Ja. Alreeds die eerste keer. Toe het hulle probleme gehad. Dat die ding soort van amper so 'n bietjie van soos 'n lugballon effek gehad het. Aha. Maar die vlieënier het toe gesê ons is te swaar gelaai. Hulle Ja. het toe 2 sakke ook weer afgelaai Okay. om agter te bly en op 'n ander stadium verder na die eindpunt vervoer te word. Het sy wel aangekondig, maar ten spyte daarvan dink ek tog was daar nog steeds goedjies wat sy nie in ag geneem het nie. Ja. Bottom line is dis lewens wat verloor is and they will never be And it's a tragic accident. Yeah. So, we talk about it respectfully, but aircraft accidents is never a very nice thing. Goed. Dan het jy nog 'n storie vir ons gehad oor die luiperd. Die luiperd. Die Uit luiperd- op die storie oor die luiperd. Luiperd het die naweek al begin spookloop op sosiale media. Yes. So, do you want to talk about it? Nee, jy kan ek dink is daar by jou ook. Ja. Ja. Dit is baie van julle weet seker al, julle het die foto's gesien met die luiperd
wat deur 'n kar gestamp is in die Etosha National Park. Right, so the newspapers are reporting to that. I must say, when the pictures of this particular leopard, when the pictures came out on social media, there was still quite a lot of confusion as to what had happened, but it was for sure that a car had struck this leopard. And now it seems to have come to the order of the day that it was indeed a bakkie of Namibia Wildlife Resorts. For those of you who know, Namibia NWR is in charge of the Etosha National Park. And this vehicle, according to witnesses, was traveling above the speed limit, apparently, when it struck this leopard. And what seemed to have happened is that the bakkie continued on, and some tourists behind that saw the accident, then subsequently stopped. Obviously, you can't help this animal, especially if you're a tourist. I mean, the leopard wasn't killed immediately. It was suffering from its injuries. And subsequently, these people, together with some other people, then subsequently went to the NWR administration, and they then reported this. Die volgende dag toe hulle daar uitkom, toe is die luiperd weg. Ja, dit is baie hartseer. Wat wonderlik hier is dat twee groepe van die toeriste het na die King Nahales hek toe gery, want dit het baie naby aan dit plaasgevind. Dit was so 15 kilometer van King Nahales hek met dit plaasgevind. En hulle het beide die groepe het dit gerapporteer en ook foto's gewys. Nou die woordvoerder van NWR, Nelson Ashipala, het die voorval bevestig. Hy het ook verder bevestig dat dit wel 'n werker is van NWR en dit is 'n maatskappy voertuig, hy het dit bevestig. En hy het gesê die personeellid is alreeds aangekla en die saak word ondersoek deur die minister van omgewingsake, bosbou en toerisme as gevolg van die wat ook al nou gebeur het. Die ongeluk, is dit 'n misdaad? Ons weet nie, maar daar is natuurbewaringsordonnansies en dit moet nagekom word en dis nommer 4 van 1975. So daardie ondersoek is al reeds van stapel gestuur. Is dit altyd hartseer dat dit ten aanskoue van besoekers uit 'n ander land, een van die toeristepare was Duitsers, wat sien wat die optrede is van NWR amptenare. Dit is die hartseer gedeelte daarvan. Jy weet, dis soos 'n polisieman wat sy rug draai op iemand wat geskiet word en net wegstap. So hierdie is nie, dis nie mooi nie. Dieselfde Kaufeee, en ek wil graag hoor wat die ouens sê. En dis dieselfde, laat weet vir my, wat dink julle van die wêreld was vol en sosiale media was vol van die motorfietsryers wat in die panne gaan donuts maak het. In 'n bewarings... Nie Tosha-panne nie? Nee. Was dit motorfietsse of bakkies? Sover ek weet is motorfietsse. Maar dit maak nie saak nie. Die feit dat voertuie daar ingekom het en toegelaat is, vir my is net onaanvaarbaar. Jy weet, mense kan nie dink dat regdenkende mense, wel, dan dit is nie meer regdenkend nie, dat hulle sulke tipe van goed doen. So now you've got to remember this. Think about it this way. These guys that now pulled these donuts there in Sossus Bay. Every single tourist that is now basically booking at great expense from Europe into Namibia, traveling to Sossusvlei to go and stand at this beautiful, beautiful, majestic place, wanting to take a nice photo, will now have donuts in their photos. Do you know that people are now effectively, in all probability, not going to take more pictures? They're not going to take those pictures of that beautiful pan, that beautiful... Was it a dead flag? Ek gaan kyk gou terwyl jy gesels sal. Subsequently, those photos, and they are ruined, and nobody is going to put them onto social media anymore. Nobody is going to publish them anymore. So now what's going to happen is nobody going to hear and see of our beautiful Namibia anymore. Tell us what you think. Should these people, if they can be identified, from what I understand, there seems to be a story that they have been identified.
What should happen to these people, and is there a law against something like this in Namibia? Weet jy, en ek het hierso die artikel gekry onder die conservation groep. Dirk het geskryf, Sossusvlei and UNESCO World Heritage Site vandalized, dis die opskrif, vehicles with Kaufeee number plates drive outside demarcated area. The incident is reported to the police. Now sê Dirk Heinrich, hy sê there was an uproar on social media when an aerial photo of Sossusvlei was taken on the 15th of May, showing vehicle tracks in the vlei by spinning the vehicles in circles. The untouched nature of the part of UNESCO World Heritage Site has been vandalized with scars that will remain for a very, very long time. Is that possible? Is that possible that it's allowed? Daar, die commentare kom nou nogal baie nice in. André Carstens sê, spore is 'n karsim, glad nie motorfietsspore nie. Ja, heeltemal reg, karretjies, ek bevestig dit. Baie dankie daarso. Hy sê ook motorfietsse mag nie by die hek ingaan nie. Zelly Kotse voel daar moet beslis gevolge wees vir hulle. En Joep sê 'n paar jaar gelede mag ek nie met my trokkie ingery het na die vlei toe nie, maar mense word toegelaat binne in die pan. Waar is die sogenaamde toergidse wat my uitgehou het? Daar sê ja. Totally with that. En dan net terug te kom gou na die motorfietsmanne toe, waaroor jy gepraat het. Adrian Bean sê, môre ek luister saam. Dirk Kleinschmidt is 'n Free Chapter First Windhoek Namibia Initiative. Dit is die dankie Adrian. Ons gaan nou weer daaroor gesels. Die Hansie begin is toe hy deel van die Free Chapter First Windhoek Namibia was, maar ons sal seker môre ook praat daaroor. Brent Antonissen sê Hansie het laas jaar begin en toe was die Stonecutters ook by, ook Quentin hulle. So dat lyk vir my daar is nog 'n hele paar mense. Ons gaan daai inligting almal vir julle kry. Gaan lekker wees onthou manne kom kuier. Adrian, almal van julle, dis Woensdag in ons motoring mense. Baie dankie vir die inligting wat julle gestuur het. Ek het dit so aanvaar dat dit 'n Free Chapter inisiatief was, maar ek weet daar was ander uitgenooide ouens ook gewees. Maar baie bakgat ouens, baie lekker. Ons sal nou weer julle promo speel, moenie weggaan nie. Ons gaan hom nou weer wys, net terug by die Sossusvlei matter. Ek bevestig en ek vra om verskoning. Ek het nou op die foto's ook afgekom. Dit is van motors. En karretjies, jy is heeltemal reg, dit word so bevestig ook op die Facebook bladsy waar dit gepubliseer is. So heeltemal reg, baie dankie vir julle insaag en ook vir julle deelname. Dit is so. Hulle sê hier, the guides drove off to a filling station, and after a while the Kaufeee vehicles arrived, and one of the drivers came to the tour guide and told him that what they've done and they're sorry, and they plan to drive to Walvis Bay and Sandwich Harbour to drive in the dunes there. So nou sê hulle so, after they've left, he noticed $100 US note on his passenger seat. Dis nou hierdie guide. Right. Toe hulle nou ry, toe kry hy hierdie US. Okay. Staan hier geskryf. The guides did not investigate any further since they've reported the matter to the police. Right. And the culprits had arrived there while they were present. So, wat is nou hierdie $100 notaatjie vir 'n bribe, terwyl jy die heritage site vir ewig beskadig het. Dit maak net nie my sin nie. Maar in elk geval, dis nou gedane sake, dit die keer nie. Dis dieselfde soos die NWR insident in Etosha. Daar word baie wyd geskryf, Kaufee, oor dissipline in die parke. Hierdie insidente is nie uncommon. Nee. Daar word ons sien al meer foto's en ek wil nou teruggaan na die US dollar, hierdie dollar notaatjie hierso. Oom, bly net stil my seun. Hierso is vir jou ietsie. Koop vir jou koeldrank. Ons kry dit al hoe meer dat en ek sê nie dis 'n feit nie. As ek hierdie artikel lees, dan wonder ek of dit nie gebeur nie. Waar besoekers wil nog nader aan die seekoei se bek kom. Want hy wil hy seer tand afneem. Hy wil nog sy hand in die krokodil se mond steek. Hy wil nog aan die leeu se stert onder die boom gaan raak. Hoorie so, meneer Guide, hoorie, kyk bietjie daai kant, wie's vir jou R2, gekoop vir jou niggie 'n toffie. En ek wonder of dit nie al hoe meer gebeur nie, want op die conservation groepe sien ons meer al hierdie foto's. Van hier staan die toeriste voertuig, en ek praat van lang stretch gevoertuie,
met sondakke en in steede dat die ouens van bo af buitekant toe foto's neem, is hulle sommer buitekant en hulle neem buitekant foto's. Ons sien dit al hoe meer. Nou waar gaan ons die lyn trek? Waar gaan ons die streep trek? Is dit nie daar klaar te laat? So, That is the big question. ja. Wat sê die ouens? Jy sê die ouens praat saam volgens. Wel, André sê, Karen Malan is ook op môre, Karen. Lekker om jou op die show te hê. Karretjie sê, bribery is weer aan die orde van die dag. Dan word daar gesê, bikers is 'n mentaliteit. Ja, bikers is al baie die skuld gegee vir dinge wat hulle nie gedoen het nie. We all know about that. You know, but then also when it comes to bribery, you know, we don't know the inside things there. You know, was it perhaps the guy that asked for a payment? Ja, is waar. Was it perhaps the tourist Yeah. that just went and did the payment? So these are the things we don't know. I looked at these pictures carefully, and I'm not too sure whether these tracks can be fixed up. Where we can at least just go there and try and level it out so that it doesn't take that long, if you know what I mean. Miskien met baie water. As Ja, daar maar- baie water instroom. Ja, sê maar ons gaan nou soontoe, Dirk. En ons maak daai spore nou plat, ons hark hulle plat. En dan wag ons vir eendag dat dit reën, dan gaan dit mos nie, dan gaan dit, because the water is going to have to go and level that out. But if those tracks stay like that, and they're deep, they're around about that deep, aren't they? If the water then runs into that, it's going to kind of cement it in. It's just gonna so then make it's it worse, just actually. going to make it worse. Ja. So Ek stem saam nou met jou. Ek weet nie hoe lank sulke spore. Ek weet nie wat die reëls en regulasies is van sulke sites, UNESCO sites. ja. Bewaringsgebiede, wat mag en wat nie mag nie en hoe die onderhoud gedoen word. Daai inligting het ek ongelukkig nie. Ek is daar 'n leek en ek staan terug. Miskien is daar van julle wat dit vinnig van gaan Google of wat weet wat vir ons inligting kan bring en kan ons môre daaroor gesels oor conservation. In ons conservation te gleef. Wat word gebeur in sulke plek en hoe word hierdie ouens nou agtervolg? En gaan hulle geweier word om uit die land uit te gaan totdat hierdie saak afgehandel is en hulle beboet word. Ja, not Onthou only die that, ouens what wat die about gebou so gespuit het met Exactly. spuitverf. Ja, ja. Jy weet. And what about, you know, what about the cost of the rehabilitation there? Dis presies And then dit. the indirect cost of the tourists that can't take any photos now anymore because there's the whole place just full of donuts. Kyk daai mannetjies wat in elk geval nie meer as peanuts in hulle koppe het nie, wat die geboue so bespuit het met spuitverf. Yes. Hulle het die land verlaat voordat hulle in hegtenis geneem kon word. Right. Nou hulle het ook 'n briefie gestuur gesê ons is baie jammer. Maar dit is nie hoe dit werk nie. So ek voel in so 'n geval soos hierdie ene, moet daai mense onmiddellik daar en dan of op pad in hegtenis geneem word. Ja. En that's it. Totdat die saak afgehandel is, want dan moet 'n boodskap uitgestuur word en sê genoeg is genoeg, ons kan nie so aangaan nie, jy weet. I absolutely agree. Gepraat van skulde en so meer. Windhoek op hierdie stadium. Ons wil net vir almal waarsku dat Windhoek stad gaan Dinsdag, dis môre, heel waarskynlik vir 'n groot gedeelte sonder water wees. Yes, I got something ja. like that. Almost missed that. My Ja, apologies. En dit is natuurlik herstelwerk Sorry, wat man. gedoen word aan die pypleidings van Bach se kant af. Okay. So julle moet tog kennis neem. Moenie sê dat julle nie weet nie. Hierso is daar's 'n hele artikel wat daaroor is en dan die ander ding wat hulle ook skryf en ek is baie bly dit word dat hierdie ding kry momentum in 'n sekere mate en dit is dat die hoofstad die munisipaliteit het gesê luister ons begin daadwerklik om ons skuld te delg in terme van die betalings aan Nampower wat uitstaande is. So daar is sekere gedeelte van Windhoek wat op hierdie stadium waar 'n bietjie vingerwysings is en dit volgens Lydia Amatenya sê sy is Groot Alp, is een van die gebiede en brakwater is uit die knyp omdat die stadraad maatreëls getref het om daardie skulde te delg. So daar is gebiede, die ouens kom bymekaar en sê kom ons maak planne wat heeltemal reg is en is goed so gedoen. Ek sê net wel dan Windhoek munisipaliteit en ek hoop ander maatskappye en munisipaliteite volg ook om seker te maak dat ek bedoel 1.5 miljard, ouens, dis nie min geld nie, wat geskuld word aan Nampower. As almal saam staan, kan daai bietjies druppels kan daai emmer weer vol maak op hierdie stadium. Maar onthou maar net
daar is ander ouene owerhede. Rehoboth is een van hulle, Mariental is 'n ander ene, Gobabis is 'n ander een, Aranos. Daar word gesê as hulle nie teen 31 Mei betaal nie, sal die krag vir 4 ure van 11:50 tot 1500 afgesit word. So dis 'n waarskuwing. Daai dorpe, Rehoboth, Mariental, Gobabis, Aranos, as julle teen 31 Mei nie betaal het nie of reëlings getref het vir betaling nie, word julle beboet met 4 ure in die dag wat die krag afgesit gaan word. Hulle noem dit fase 1 van die maatreëls om skuld in te vorder. Intussen is Windhoek se inwoners ook gewaarsku dat die hoofstad môre nie water sal hê nie. So asseblief vir julle by besighede maak seker dat daar emmers met water is vir toilette en so meer ook by julle huishouding. Vanaf 8:00 die oggend tot 8:00 die aand sal water toevoer in die hoofstad vir daar's 'n lekkasie in die hoofpyplyn. Gaan reggemaak word, gaan ons nie water hê nie. Restaurante, clubs, pubs, hospitale, almal van julle maak seker dat julle genoegsame water het vir môre. Dit lyk my die heel dag te wees. Yes. Okay, ons kry nog 'n hele paar kommentare hierso aan. Lisel vra en nou wie se skuld is dit as jy leeu iemand dan byt? Heeltemal reg. Dan is daar weer. Ek het uit die kar uit geklim en nou die leeu. Ja. Jy weet. Joep Nel, ja, but dankie Joep. Those water interruptions are from 8 o'clock tomorrow morning until 8 o'clock tomorrow evening. Expected, so maak maar jou kannetjies vol, veral as jy jou toilet wil spoel. Garretjies sê, kry hulle terug, né? Daai ouens wat nou so soos vlei rondgejaag het met harke. En kom hark daai hele pan. Soos Mad Max se mense hier by Henties. Hulle moes alle spore weer toesleep. Okay. Ek dink daar is Kaufeee is reg, daar moet tog 'n maatreël wees. Ja. Om by te dra, jy weet. Wynand sê mense die spore is net nou onooglik. Met water en reën sal dit verdwyn. Geen motorspoor in sand is vir ewig nie. Ons verstaan dit. Dink dis net 'n eye-opener vir hoe ons as mens niks respek vir die natuur het nie. Jy is heeltemal reg. Maar ja, in plaas ons nou hierdie spore nou daar en daai vlei het vir wat 20 jaar. Ek weet dis nie vir ewig nie, maar is nog steeds 20 jaar. Kry die ouens met die harke en sê there you go. Go and sort your stuff out. Dit is net vir hartseer, want dit gaan hier oor respek. Met ander woorde, ons sê dis okay. Ja. Omdat ek nie respek vir jou het nie, kan ek jou moer vloek. Dis reg. Maak nie saak wat die skade doen in terme van ons verhouding nie. Ja. Ag, is mos reg, want ons drink môre weer 'n bier saam. Dis reg. Dit maak dit nie reg nie. Dis bewaringsgebiede, jy weet. Ja. Dis net sowel ons gaan in die buiteland na een van die UNESCO sites toe. Okay. En begin daar 'n soort van 'n Africa Burn party vir 'n week lank. Dis jy moenie worry, die as gaan wegwaai. On Africa Burn, they actually do rehabilitate ash to the way it is. Ja. Here comes something else. Iets baie belangriks. Yep. Het jy geweet New York is besig om te sink? Ja. Dis reg. Dis New York is busy ja, sinking. daar's programme wat daaroor gemaak is en waarskuwings wat al gedoen is. Dis 'n komplekse situasie. Ja. Van hoe die stad aangepas moet word dat hy nie onder water gaan nie. Maar They say the reason for that being is because on that small pieces of land and relative, everything is relative. There's just too much weight in terms of all the high-rise buildings and all of that. So I can only imagine in places like Lower Manhattan and those areas, they are saying New York is busy sinking, and I wonder what are they sinking about? But they are sinking at 1 to 2 millimeters per year. 1 to 2 millimeters. Dit is 'n kloppie. Fascinating. Maar Kaufeee is almal in New sommige York. gedeeltes sink natuurlik nou 'n bietjie vinniger. As almal in New York, dis my vraag. Laat dit insink. Ja, laat dit insink. Maar as almal in New York, as hulle 'n jump dag het, jump day. Ja. En almal in New York op daai dag spring op dieselfde tyd in die lug op. Poef, dan gaan dit 10 centimeter af. Gaan New York weer 'n bietjie oplig. Well, it was this whole thing where kids, we were thinking about it. If every 9 billion people on planet Earth were to jump in the air and land, what would happen? Kan die aarde verder sak, waarna toe? Ja, so nee, sê my planne gaan nie werk, ek het net gedink.
Okay. om New York weer bietjie op te lig. Kom lig almal op. Ja, maar dan land almal Ja, weet, land dan almal stamp weet, jy heeltemal ons. reg. Dis mos so toef. Gepraat van wonderlike dinge, wonderlike ontwikkeling, daar's groot planne in Namibië vir padvervoer. Die padnetwerke gaan begroot word in die onlangse geïntegreerde Ja. strategiese sakeplan. Dis nou vir 2022 tot 2026, 27 wat bekend gemaak is. Het John Motorwa gesê 'n land kan nie ontwikkel as sy padinfrastruktuur nie daarmee saam ontwikkel word nie. So nou dat die land per pad met buurlande verbind is en die skakeling netwerk al hoe belangriker raak, is daar baie fokus op paaie van in Namibië en uit Namibië uit en daar word op hierdie stadium 'n klomp geld spandeer daarvoor en begroot. Namibië spog met sowat 50.000 kilometer van die beste paaie in Afrika. En dis volgens die RA se voorsitter Lily Brandt. Nou ja, dit is as jy wil weet wat is die totale begroting vir daai projek, dit gaan so 26.14 miljard wees. Waarvan 'n klomp geld die RFA sal natuurlik 'n klomp moet bydra, paaie fonds administrasie moet so 15.9 miljard moet bydra. Die RA se begroting is vir jaar 4.3 miljard. Maar in elk geval is goed om dit te weet. En 'n ander interessante ding te midde van die droogte wat ons in die gesig staar en ons praat van 'n koue winter, is Agribank van mening dat die plaaslike hoenderproduksie op hierdie stadium moet kyk na die wêreldwye tekorte aan hoenderprodukte. En dat dit boere moet aanmoedig om te begin dink aan anders boer, soos byvoorbeeld kom ons sit hoenderboerdery by. En nog 'n ander aspek is byvoorbeeld die tekort aan aardappels op hierdie stadium. En die Namibiese akkerbou sê boere, dis sulke tyd dat julle moet begin luister, waar is die tekorte? En dan begin iets anders doen. Aren't you just saying, okay, like let's say ek vat nou net voor ons het ons boere mos ook al tot 'n groot mate gestigmatiseer. Ja, stigmatiseer. Ja. Okay, so ja, die boere in die noorde, dis beesboere. En dan die boere in die suide, dis skaapboere. Ja. Okay, maar wie sê 'n beesboer kan nie nog met hoenders ook boer nie? Aardappels. Ja, aardappels. Nee, dit is definitief daar. Jy weet, en as jy kyk daar en ons het gepraat oor die tekorte, ons het al 2-3 maande gelede het ons van die statistieke vir julle gegee. En die Namibiese beesbedryf trek baie swaar op hierdie stadium. So en dan sê die minister vir die boere, en ek weet die jong boere doen dit. Ek weet daar's 'n klomp jong boere wat anders dink as wat pa gedink het. Pa was 'n trotse beesboer of 'n karakoolboer, ja, niks anders nie. Maar die tye het verander en die boerdery geleenthede is regtig waar van so 'n aard dat te midde van ontwikkeling is daar geleenthede om anders te boer en hierdie tekorte aan te vul. Dis nogal, ek het nog altyd die vraag gevra, hoekom is daar 'n aardappeltekort in Namibië? Want aardappel is 'n bliksem om mee te boer. Moenie fout maak nie. Ek weet van boerdery wat groot landerye net verloor het, maar aan die ander kant, dis ook 'n geduldige vrug. En daar is 'n geweldige tekort aan aardappels en eie se pryse gaan op. Maar ons het 'n tekort aan die goed. Selfs met hoenderboerdery. Yes. Okay, ek het nie die antwoorde. Ek het nie die antwoorde nie. Ek dink die mense van soos Agribank en die ontwikkelingskoöperasies en so meer sê net boere, liewe mense, ons moet anders kyk na ons boerdery in Namibië om sekere tekorte aan te vul. So, dis omtrent my storie. Kaufeee, daar's een vir jou, maar ek dink ons moet môre daaroor gesels. Hierdie groen skemas. Die groen skemas. Ja. Groen skemas. Al wat ek weet is dis almal se drome, maar dit gaan baie geld kos. Ja, maar ek bedoel ons het mos nou die Nekkartal dam. Maar kom ons praat 'n bietjie môre daaroor. Ja, kyk bietjie na Die groen. water is daar. Ja, The water is there. maar dit lyk my wat hulle soek is nie water nie, hulle soek hierdie goed. Ja. Maatskappye wat ek en jy wat ten minste moet waarborge lewer van so 650 miljoen om deel te neem aan die projek. But if Marintal could get it right, why shouldn't the Nekkartal area also get it right? Ja. And I think ultimately we will get it right. Ek is It's a matter of time. Ek is seker. Niemand van ons het verwag dat die Nekkartal dam binne een reenseisoen vol ten oorlope vol sal raak. Ja. So yeah, all in good timing, but I think it's good development for Namibia for Goed, the future. wie gesels saam met ons vandag nog op hierdie pragtige maandag die 22ste Mei? Karen sê Venetia het ook al lankal Venus. begin sink. Dis waar.
om te verdwyn. Bootjies. Ons moet nou regtig leer swem. Ek dink ook so, Karen. Ja, Yes. dis regtig leer swem. Yes. No, Ons moet those bootjies are, drukke. those are the last comments coming through. Kom ons kyk wat se advertensies ons vandag moet speel. Yep. Dan terwyl Kaufeee gou-gou na ons register kyk, daai B2B manne, almal van julle wat Woensdag kom kuier, hierdie is vir julle en ons sien uit na lekker geselsie. Kaufeee het vroeër 'n ding gesê oor ja, en karretjies het dit gesê. Ja, bikers, maar sekere goed wat verkeerd gedoen word en hulle word aan die groot kruis gehang. Sekere kar ouens ook. En dit gaan nie altyd daar nie. Daar is ook die impetus van mens. Ons het gesien met die families hierdie afgelope naweek met Raf en Taf. En hier's 'n ander boodskap wat die ouens wil uitdra. Dit gaan nie net altyd oor hoe bad en hoe sad dit is nie. Maar kom ons kyk. Van dit vir ons op Vrydag. Goed. Dis van ons adverteerders baie dankie aan almal van julle. Maar dis nie al die, ons het nog 'n klomp van julle. Yes. En maak seker dat julle kontak ons en kom gesels saam as julle wil adverteer of op die show wees. Ek het Ekskuus, ek dink ek het Vrydag met ouens gesels wat 'n nuwe printer ingevoer het Namibia toe wat goed print, onder andere hierdie goed vir jou beskerming van jou selfoon, maar wat 'n baie beter kwaliteit is. Ek het hulle telefoonnommer, ek sal hulle skakel. Hulle het gesê hulle wil net kyk hoeveel geldjies hulle by mekaar kan kry, maar dit is nie baie duur nie. Kontak ons dan gesels ons. Kaufeee, ons het nog 2. Ons het nog ons swak op en dan ons het 'n potjiekos kompetisie by Kamp Vrede. Dit is Saterdag die 3de Junie. Ek dink daar is nog 'n paar plekke oop vir die van julle wat wil inskryf. Julle kan maar net na die Kamp Vrede Facebook page toe gaan. Maar dit gaan gebeur op die 3de Junie 2023. Ons sien baie uit daarna. En al die fondse gaan ten bate van die Black Rhino Protection Fund. Okay, so that is Salmon Vermaak and his team. So op wat die basis sê, kom laat die potte prut daarso op Kamp Vrede.
Die van julle wat nog nie op Kamp Vrede was, dis tyd om daar uit te gaan. Dis omtrent so 10 kilometers voor Dordabus op die linkerkant. Groot board. And for those of you who don't know where it is, just go to the Kamp Vrede website, the Facebook page, and I will post the link now in the next couple of moments, and go and write your team in for the Potjie competition on Saturday, the 3rd of June. Dan het ons tog goeie nuus uit Swakop. Ja, dan... Ons gaan hom nou wys. Ja. Ja, jy kan miskien sommer daar is hy. So there we'd also just like to say thank you to Norbert Zadlowski and his team. And there we go. Those are the specials at Altstadt for the week. On Monday, we will have koolrouladen served with boiled potatoes. Lekker. Das ist heute. Dann am Dienstag, chicken à la king served with rice. Mittwoch, on Wednesday, beef rouladen served with mash. Thursday, remember, is Africa Day. Ja. And there will be an oxtail served with macaroni. Liewe And ouers. I wonder if I'm not also going to make an oxtail served with macaroni here in Windhoek. Ja. Freitag, the smoked ice bein served with sauerkraut and green pea mash. All of this available at $19 Namibia per special. If you'd like to take it on takeaways, it's $120. Cool. Also baie dankie Darren, Frosties. Onthou net julle moet vir Darren ondersteun. Lekker yskoue ys. As dit sin maak. Lekker yskoue ys daar by Darren. Ja, ek sien nou die dag hulle het 'n vreeslike fans lorrietjie. Right. En Darren sit voor links voor met albei sy selfone by sy ore. So Okay. toe besef ek maar hulle is besig. Hulle lewer af. Hulle dit vrek, so kontak hulle. En dan natuurlik Albert Agri. Daar is julle advertensie by www.ibertagri.com. Interessant, gaan maak, doen nie moeite en gaan kyk bietjie daarna. Dit is die moeite werd. En dan natuurlik het ons Cleaning Masters. Haat ons vir Wiek se Cleaning Masters by 081 5654901. Baie dankie Wiek vir jou getroue deelname. Dis altyd lekker om dit te sien. En ek dink dit is omtrent alles vir nou op hierdie stadium, Kaufee. As ons weer terug by ons. Ja. By ons nuwe bank. Die bank sit eintlik baie lekker. Baie lekker. Weet jy, ek dink ons gaan So op die bank. ja, hier op die bank. Hier sit ons by ons kry ons logo so goed nog reg. En hierdie is voorwaar, hierdie wat julle hier agter sien, is voorwaar die medaljes wat ons ontvang het vir InfoStream. Sien dit lyk of ons medaljes gekry. Ja. Maar dis die Reinhardt gebod medaljes. So julle kan self besluit wat julle daarvan dink. Goed, kom ons kyk hier weer vandag. Right. Then having a look at the weather for tomorrow. The interior partly cloudy and warm to hot. The coast cloudy and cool with fog patches at first with the wind moderate southwesterly. Die van julle wat wil gaan visvang, daar's 'n lae gety 11:15 môreoggend, hoë gety weer 5:15. I say. Then the maximum temperatures for tomorrow, Windhoek around about 26, at the coast between 18 and 16. Even that is in Swakopmund and Walvis Bay. Dan die noorde van die land, Katima Mulilo 33, Ondangwa 33, Otjiwarongo 31, Rehoboth 25 en dan Keetmanshoop 26, Gobabis 28 grade. En dis jou weer vir die dag. Jy weet as jy praat van 26, 28 daar rond. Ja. Dan is dit eintlik baie lekker. Is aangenaam. Nie somerwarm nie, maar dis soos nou buitekant. Ja. Dis nie hierdie 36, 38 degrees Celsius in Dis summer. hierdie matige mooi dae. Ek sal verskriklik bly wees as ons 'n matige winter het. Ja. Maar ek weet nie iewers in my agterkop sê dit nog steeds vir ons gaan 'n baie koue winter. Maar dis nie nou se gesprek nie. Maak seker julle volg ons hierdie week. Dis 'n lekker vol week. Môre gesels ons lekker
Woensdag is die manne hier. Gaan ons praat back to basics. Vrydag weer 'n lekker verrassing vir ons Food Friday. Dit moet julle nie mis nie, want dis weer 'n snaakse lang naweek. So ons gaan dit lekker maak vir julle om te kyk. En dan kan julle lekker saam kom kuier. Kom kuier in elk geval sommer hier so by ons, by Nico's Pap en Krop. Kaffie, dis eers Aan my dit. kant, bye. Cheers, cheers. Ek soek nou net die outro. Ek het hom gekry. Okay, cheers, bye. Praat môre. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.